Goeiemôre vriende, dit is vandag inderdaad Sondag die 30ste November, dis die laaste dag van die maand. Ek hoop julle het 'n wonderlike dag vandag. Ek bid vir julle ook 'n wonderlike nuwe maand toe wat voor ons uitgestrek is, en ek bid ook vir julle 'n wonderlike Kersseisoen toe. 'n Tyd waar ons inderdaad as familie en vriende lekker by mekaar is. Ook 'n tyd vriende waar ons natuurlik die eerste koms van Jesus celebrate, vier, en dan onmiddellik dink aan die tweede koms van Jesus wanneer hy ons eendag, wanneer ons almal by hom gaan wees, né? So hierdie tyd is adventstyd. Ons praat van advent. Advent beteken afwagting, verwagting op die koms, soos wat almal in afwagting was vir die Messias wat moet kom in daai tyd 2025 jaar basies gelede. Ons jaartal is geskoei op Jesus se geboorte, is dit nie amazing nie? 2025 jaar na Christus, né? So dis 'n amazing tyd waarin ek en jy is in hierdie tyd, en mag julle ook die Here se liefde en sy nabyheid op 'n wonderlike manier ervaar. Geniet julle familie, geniet julle vriende in hierdie tyd. Ja, geniet dit net vriende. Dit is 'n baie spesiale tyd vir jou en vir my ook as kinders van die Here. Ek wil julle uitnooi vriende na volgende week se somerbraai toe. Dis die 6de Desember, so 5:30 in die aand gaan ons dit hê. Ons gaan nou lekker vleis hê, wors en 'n stukkie hoender en 'n stukkie vark, en ons gaan 'n roosterkoekie hê wat Anna hulle vir ons gemaak, en ons gaan pap hê wat een van die ons vriende wat daar van Bethlehem afkom vir ons gemaak, lekker Vrystaat pap. Ons gaan 'n lekker slaai daarby hê, en ons gaan 'n lekker pudding daarby hê vriende, en alles. Kos jou maar net R120 vir 'n kaartjie. So julle kan dit enige tyd kan julle dit dan ook inbetaal as julle EFT wil doen. Sit net onder die verwysing somerbraai as julle dit insit, dat ons dit daar kan optel. En weer dan ook net, laat weet ook net vir Karika by 5522689 dat jy wel dit inbetaal het, dat ons dan weet vir hoeveel mense moet ons voorbereiding tref vir volgende Saterdag. So julle is baie welkom om dan net dit ook te doen. Vriende, ja, dit is dit. Ek gaan, ons het in vandag inderdaad Kerssangdiens, so ek gaan vir julle, ons gaan nie iets doen vandag nie. Ek dink julle is baie welkom om in te skakel vir ons Kerssangdiens. Gaan op YouTube by Sonnekus Gemeente, en julle behoort dan dit daar te kry. So vandag gaan ek basies net vir julle gebed doen, en dan is ons vandag klaar. So skakel gerus in vir die Kerssangdiens. Net die vriende self, as julle 'n dankoffer wil gee vandag, is julle welkom. Julle weet al hoe dit werk. Zapper of Snapscan. Die EFT kan ek maar vir julle gee, want dit gaan nou vir julle help met die inbetaling van die kaartjie, ook die etekaartjie. So die EFT is NG Kerk Sonnekus, die is Absa, die rekeningnommer 3270140547. Dis 'n checkrekening, so julle is welkom om dan net, as julle dan nou vir die sonbraai, vir die braaivleis kry, dan maar net daar sonbraai in. En kom ons raak net rustig, en dan doen ek vir julle gebed, en dan sluit ons af. Here, baie dankie dat ons as u kinders altyd met u mag praat. Dat ons as u kinders, Here, altyd in die teenwoordigheid mag wees, omdat u vir ons sê, wanneer 2 of 3 by mekaar is, is ek teenwoordig. Natuurlik is u teenwoordig ook wanneer ons alleen is, Here. U sê tong in die kies. Maar Here, wanneer ons so by mekaar is, 2 of 3 in u naam, dan kom praat u op 'n wonderlike manier met ons almal. Here, dankie dat ons vandag ook in die diens self u kan vier, die geboorte kan vier deur liedere, lofliedere, aanbiddingsliedere vir u as die koning van die heelal. Die een wat is, die een wat was, die een wat kom, die Almagtige. Dankie Here dat u inderdaad die een is wat God met ons is, Immanuel. Dankie Here dat u Heilige Gees onder ons woon en in ons woon. Dankie vir die liefde en die genade. Here, en daarom wil ons onmiddellik kom bely en kom sê, Here, dankie dat ons kan glo aan U as die Skepper God, wat U die hemel en die aarde gemaak het. Vader, dat ons kan glo in Jesus Christus, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat inderdaad deur vriende skuldig bevind is deur Pilatus, gekruisig is, gesterwe het, begrawe is, ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, van waar hy sit aan die regterhand van God ons Vader, U self, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Dankie Here dat ons in hierdie tyd kan bely dat ons glo in die Heilige Gees, dat ons kan bely juis in hierdie Kerstyd, in hierdie afwagtingstyd, in hierdie Adventstyd, waar ons saam met ons familie en vriende is, dat ons kan sê ons glo in die gemeenskap van die gelowiges. Dat ons glo in die vergifnis van sondes, dis hoekom Jesus gebore en gesterwe het. Dat ons glo in die opstanding, want dit is wat ons lewende hoop gee. En ons kan glo in die ewige lewe, Here. Dankie dat U dit vir ons moontlik gemaak het. Jesus Christus wat kom gebore is vir ons, maar vir ons kom sterf het, sodat ons altyd kan lewe. Dankie daarvoor. Amen.